In hierdie week se graanprysoorsig fokus ons op die USDA se WASDE-verslag wat onlangs vrygestel is en die impak daarvan op die graanmarkte. Nicolaas gaan kyk dan na prysvlakke om tans dop te hou. Als in hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Welkom by hierdie week se AMT John Deere graanoorsig, moontlik gemaak deur John Deere, FieldNet by Lindsay en Rand Agri. Onthou om ons YouTube video's te like en subscribe. Die nuutste Brent-olieprys daal na $85.03 per vat. Die Brent-olieprys is tans wisselvallig rondom die $85 merk, wat meestal beïnvloed word deur die WASDE-verslag wat vrygestel is laasweek, beleggers wat impak van die poging tot moord op voormalige VS-president Donald Trump ondersoek en onsekerheid rondom die Gaza-strook se skietstilstand onderhandelinge. Intussen sukkel die Chinese ekonomie om te groei en plaas dit dan ook addisionele druk op die vraag na olie op hierdie oomblik. Die rand het effens versterk en staan tans op R18.16 per Amerikaanse dollar. Plaaslike ekonome is wel nog in twee geskeer oor wanneer die Reserwebank ons repo-koers gaan verlaag. Sommiges dink ons kan al 'n afwaartse aanpassing in Augustus en September sien. Ek dink egter dit kan eers nader aan November maand moontlik wees. Ontdek FieldNet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd op enige plek. Skakel vandag jou naaste Symantec handelaar vir 'n kwotasie. Wanneer ons oorbeweeg na die nuutste pryse op Safex, het die witmelie spotprys week op week gestyg na R5.330, terwyl die Julie 25 prys ook effens styg na R4.100. Die geelmelie spotprys styg week op week na R3.930, terwyl die Julie 25 prys styg na R3.850 per ton. Die USDA se WASDE-verslag is laasweek vrygestel en het internasionale pryse meestal negatief gereageer teenoor die syfers. Vir mielies dui dit aan dat die VSA groter binnelandse voorraadvlakke het, maar ook dat verbruik en uitvoere opwaarts aangepas is. Hulle het dan ook die beginvoorraad van die VSA laer aangepas met 3.68 miljoen ton. Meeste areas wat droogtes ervaar het wel goeie reën gekry in die VSA en lyk dit regtig na 'n baie groot oes wat moontlik vir hulle voorlê. Dit is same met baie ou voorraad wat nog nie verkoop is nie en nog op store in die plase lê, kan potensieel baie druk op markpryse sit in Augustus en September. Wêreldmielievoorraad is dan ook nog hoër aangepas met 1.2 miljoen ton en staan tans net bo die 1.5 biljoen ton merk. Ons verwag is dat internasionale pryse afwaarts kan verhandel, veral as ons na kornpryse kyk wat dan ons geelmieliepryse kan beïnvloed en dat ons plaaslike prys al nader aan die invoerpariteitsprys kan beweeg oor die volgende 2 maande. Maar bly ingeskakel, Nicolaas praat later oor invoerpariteitspryse, waar dit staan as ook wat om te verwag. Soos verwag daal die sojaspotprys week op week na R8.558 met die Mei 25 prys nou op R7.850 per ton. Die WASDE-verslag dui aan dat hulle produksie van sojabone afwaarts aangepas is met 408.000 ton na 120.7 miljoen ton. Wêreldbeginvoorrade vir die 24-25 seisoen is effens hoër aangepas as gevolg van hoër produksie in China. Amerikaanse analiste verwag dat die goeie oes van sojabone in die VSA, as ook die moontlikheid dat Brazil weer binnekort gaan terugkeer na die uitvoermark, baie druk op internasionale pryse gaan plaas, wat die Suid-Afrikaanse markprys dan ook saam kan aftrek. Die sonneblomspotprys het week op week gestyg na R9.065, terwyl die Mei 25 prys ook effens opgaan en staan tans op R8.851 per ton. Volgens die WASDE-verslag is wêreld sonneblomproduksie laer aangepas as gevolg van die warm en droë weer wat ervaar word in Rusland en Oekraïne, waar dan 'n baie groot persentasie van wêreldproduksie is. Dis het ons hierdie opwaartse beweging in pryse dan ook nou gesien. In die koringmark het die spotprys dan ook gedaal en verhandel op R6.070, met die Desemberprys ook laer op R5.995 per ton. Die WASDE-verslag dui aan dat die VSA groter voorraad, binnelandse verbruik, uitvoere en eindvoorraadvlakke kan verwag, meestal as gevolg van hoër opbrengste en meer hektare wat gestroop word tans.
Wêreldomstandighede vir die 24-25 seisoen verwag hulle dan ook oor voorraad, verbruik en eindvoorraadvlakke wat als steeds druk op ons plaaslike prys ook dan kan plaas. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban verswak laasweek na R5.347 per ton. Die produsente invoerpariteitsprys van uitgedopte Argentynse grondbone daal na R28.061 per ton, terwyl die katoen invoerpariteitsprys daal na R10.159 per ton. Suikerboonpryse staan gemiddeld nou so rondom die R28.000 per ton merk en hang grootliks van die gradering af, met baie min graad 1's wat beskikbaar tans is, en as dit graad 1 is, gaan dit dan bo die R30.000 of rondom die R30.000 per ton merk tans. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde, leidende groothandelgraan en oliesaadhandelaar in die Suider-Afrikaanse landbousektor, met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug, van plaas tot verbruiker. Rand Agri, laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Nicolaas wat sy siening oor die markte met ons gaan deel. Goeiedag almal, welkom by vandag se Safex markoorsigg. Dit is vandag Maandag 15 Julie en dit is sonskyn weer in die Boland. Op vandag se agenda is die sluitingspryse op Safex, ook die weeklikse beweging van Safex pryse. Ek gaan dan ook 'n bietjie aandag gee aan die koring invoerpariteite sowel as die geelmielie invoerpariteite. Die sluitingspryse vir Safex is vandag op die skerm. Julie 24 witmielies is R68 per ton positief en dit geëindig op R5.330 per ton. Julie 24 geelmielies is R82 per ton positief op die dag, geëindig op R3.930 per ton. Desember 24 koring is R14 per ton negatief op die dag en dit het geëindig op R5.995 per ton. Julie 24 sojas is R5.20 negatief op die dag en dit het geëindig op R8.557 per ton. En dan laastens Julie 24 sonneblomsaad is R52 per ton positief op die dag en dit het geëindig op R9.065 per ton. En dan ook die weeklikse bewegings van Safex pryse. Julie 24 witmielies is R211 positief op die week. Julie 24 geelmielies is R144 positief op die week. Desember 24 koring is R191 negatief op die week. Julie 24 sojas R174 negatief op die week. En dan weer laastens Julie 24 sonneblomsaad R107 positief vir die week. Volgende op die lys is koring invoerpariteite. En ek wys op die skerm daarso die Desember 24 koringkontrak. Ek gaan ook 'n paar pryse merk op die grafiek en die eerste een daarso is die Randfonteinprys, is gewoonlik die gewone Safex prys, net so onder die R6.000 per ton. Die volgende prysvlak wat ek uitwys daarso is die Wes-Kaapse prys, is R5.200 per ton. Dis natuurlik Safex minus die R800 differentiaal. En dan die volgende vlakke wat ek daar wys is die Randfontein invoerpariteitsom en dan ook die Wes-Kaap invoerpariteitsom. So, waar ons op die oomblik verhandel, is ons is bo die Randfontein invoerpariteit. Met ander woorde, dit maak sin om in te voer na Randfontein toe. As ons kyk na die Wes-Kaap, is ons onder die Wes-Kaap invoerpariteit. Dit beteken dit maak nog nie op hierdie stadium sin om in te voer Wes-Kaap toe nie. So wat ons daar sien is 'n redelike normale mark vir koring. Hoe kan ek sê dat die invoerpariteite is ergens tussen die Wes-Kaap en die Randfonteinpryse. Vir verder vorentoe is dit natuurlik baie belangrik om te kyk na die wisselkoers. Oordat ons verhandel op invoerpariteit is wisselkoers baie belangrik. En die belangrike datum daarso is 18 Julie. Dit is natuurlik wanneer Suid-Afrikaanse Reservebank 'n besluit maak op die reepekoers. So dit kan miskien na die 18de kan ons miskien 'n redelike groot beweging sien op die mark as daar dalk 'n aanpassing is op die rentekoers. Laastens op die lys is geelmielie invoere. En ek wys op die skerm daarso die Julie 24 geelmielie kontrak. Weereens merk ek 'n paar prysvlakke daarso. Nommer 1 is die sluitingsprys R3.930 per ton en dan ook die goedkoopste gelande mielies in Randfontein R4.400 per ton. So as iemand van my vra hoe baie kan mielies opwaarts beweeg, dan sal ek sê min of meer tot waar die Randfontein invoerpariteit is. Met ander woorde omtrent R500 per ton wat die mielies nog opwaarts kan beweeg.
As iemand van my vra hoe baie kan mielies afwaarts beweeg in die kort termyn, dan sal ek sê miskien tot by R3,700 per ton. Ek dink op daardie vlak sal die mark weer konsolideer en miskien kyk vir nuwe inligting om te kyk wat se kant die mark dan kan beweeg. Wat baie belangrik is op geelmielies is dat dis nie net die invoerpariteit som by Randfontein wat belangrik is nie. Wat baie belangrik ook is wanneer ons gaan mielies invoer op 'n invoerjaar, is dit waarskynlik dat daar mielies gaan land in die Wes-Kaap en dan vanaf die Wes-Kaap sal die mielies meer noord beweeg oor die land. So wat kan gebeur is, dit kan miskien nie 'n onmiddellike impak hê op die Randfonteinprys nie, maar dit gaan 'n onmiddellike impak hê op Wes-Kaap se basisse. Vir hierdie doeleinde stel ek voor, praat met my kollegas by The Match Exchange, dis ouens wat die Wes-Kaapse basisse baie goed verstaan. Vir enige verdere inligting, as jy wil praat oor Safex, jy kan my kontak direk, Nicolas Mouton, 083-375-9397. Baie dankie vir die tyd en 'n mooi dag daar. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere, FieldNet by Lindsay en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.